Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 3, die 10de kontrak vir 14 tot 20 Januarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Malagi 3 vers 10 en dit lees Bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees en beproef my tog hierin sê die Here van die leerskare of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie Malagi 3 vers 10 ek lees weer bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees en beproef my tog hierin sê die Here van die leerskare of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie Maleagi 3 vers 10 Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om vandag saam te kom en deur hierdie les te werk. Ons wil bid, Here, asseblief dat U ons sal seën in U woord en ons sal help om te verstaan in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by Die oorsig van vandag se les. Ons is by Woensdag 18 Januarie. 10de betaling op bruto of netto inkomste. Nou ons uh bereken ons 10de volgens ons inkomste of dit nou per uur is of 'n maandelikse salaris. As jy 'n uh jou eie besigheid het, dan reken jy jou 10de uit volgens jou wins. In baie lande word jou salaris belas deur dienste deur die regering gelewer so sekuriteit die bou van paai inbre werkloosheidsversekering ons ken dit as UIF ensvoorts. Nou die vraag wat gevra is hierso is moet ons ons 10de uit werk volgens ons bruto of netto inkomste voor of na aftrekkings al hierdie belasting aftrekkings. Nou diegene wat vir hulle self werk kan wettiglik hulle onkoste eers aftrek om dan hulle wins te bepaal voordat hulle persoonlike belasting aftrek en 'n werk dan dieselfde ook met hulle tiendes. En daar raai studies gedoen wat geopenbaar dat 'n oorgrote meerderheid van 70 advintiste tiende op hulle bruto inkomste gee. Met ander woorde voordat belasting afgetrek word. En as ons ook gaan kyk na die Tithing Principles and Guidelines dokument wat hierdie Werldkonferensie in 1990 gepubliseer was. Hierreds vir ons daaro, so, moet 10de op die bruto inkomste van 'n loonarbeid of salarisverdiener se inkomste voor wetlike of ander verpligte werknemersaftrekkings bereken word. Dit sluit federale en staatsinkomstebelastings vir dienstige gelewer en ander burgerschapvoordele in. En dan sê dit bydraes tot en skenkings vir sosiale sekuriteit mag afgetrek word. Dit is nou social security. Natuurlik hier in Suid-Afrika het ons nie so iets nie nie waarvan ek weet nie. Die lesie vra ons om dan nou kyk na 1 Konings 17 vers 9 tot 16. En dan vra al wat was die weduwee se situasie voordat Elia by haar aangekom het? Wat het die profeet haar gevra om eers te doen voordat sy in die behoeftes van haar en haar seuns sou voorsien? En wat kan ons uit hierdie verhaal leer oor onmiddellike prioritisering? Nou kom ons kyk 1 Konings 17 vers 9 tot 16 lees. Maak jou klaar, gaan na Sarfat wat by Sidon is en bly daar. Kyk, ek het daaraan 'n weduwee bevel gegee om jou te onderhou. Daarop het hy hom gereed gemaak en na Sarfat gegaan en toe hy by die ingang van die stad kom, was daar 'n weduwee juis besig om daar houtjies mee mekaar te maak. En hy roep en sê vir haar: "Gaan haal tog vir my 'n bietjie water in die kan dat ek kan drink." Onderwyl sy loop om dit te gaan haal, Rupena haar en sê: "Bring tog vir my 'n stukkie brood saam." Maar sy antwoord: "So waar is die Here, u God leef? Ek het nie 'n broodkoek nie. Net maar 'n handvol meel in die pot en 'n bietjie olie in die kruik. En hier maak ek nou 'n paar houtjies bymekaar. Dan gaan ek en ek maak vir my en my seun klaar dat ons kan eet en sterwe." En Elief sê vir haar: "Wees nie bevrees nie. Gaan heen, doen volgens jou woord, maar maak Hier is daarvan vir my 'n broodkoekie en bring dit uit vir my. Daarna kan jy vir jou en jou seun iets klaarmaak. Want so sê die Here, die God van Israel, die meel in die pot sal nie opraak en die olie in die kruik sal nie minder word nie totdat tot die dag dat die Here reën op die aarde sal gee. En sy het gegaan en gehandel volgens die woord van Elia, en sy het geëet, sy en hy en haar gesin daarlank. Die meel in die pot het nie opgeraak en die olie in die kruik het nie minder geword nie volgens die woord wat die Here van die Here wat hy deur die diens van Elia gespreek het. Nou volgens uh, vers 9 van hierdie 1 Koning 17 lees ons waar God vir hom sê maak jou klaar gaan na Sarfat by Sidon en bly daar kyk. Hy sê daar het ek aan 'n weduwee bevel gegee om jou te onderhou. So God het reeds hierdie weduwee in kennis gestel dat 'n man van God na haar toe sou kom en dat sy na hom moet versorg. En toe hulle era kom vra en natuurlik eers vir 'n glas water om te drink en hy sê brings hom ook vir my saam om te eet 'n bak van my broodjie maar sê toe vir hom wat daar benarde omstandighede is. En hy sê vir haar: "Wees nie bevrees. Uh, wees nie bevrees nie, gaan nie en doen volgens jou woord, maar maak eers daarvan vir my 'n broodkoekie en bring dit uit vir my. Daarna het jy uh kan jy vir jou en jou seun iets klaarmaak." want so sê die Here die God van Israel die meel in die pot sal nie opraak en die olie in die kruik sal nie minder word nie tot op die dag dat die Here reën op die aarde sal gee dis in nou 1 koning 17 vers 13 en 14 nou was dit nou selfs sagtig van hom gewees om in hierdie moeilike omstandighede s'n maak 'n laaste paar houtjies bymekaar s'n gaan na laaste meeltjies bymekaar krap en die laaste olie uit tap en die broertjie maak het hulle kan 'n laaste eet en dan moet hulle maar doodgaan van honger. En lui sê nee nee, jy maak eers of vir my voor jy vir jou en jou kind maak. Was dit selfsugtig of was hy besig om haar geloof te toets? Of was hy besig om haar toe te laat om haar geloof te beoefen of dalk albei? En dan ons hierde aanhaling uit Testimonies for the Church volume 4 bladsy 469 wat jy lê sien ek het met rooi dood getrek. Wanneer is nie van toepassing op dit wat ons vandag bespreek nie. Dit het op toepassing van vrywillige dankoffers. So ek weet nie hoekom dit hier ingesit is. Dit is seker maar net 'n drukfout. So ons gaan dan oor na ons vraag van die dag. En die vraag vraag van die dag vra: Hoe verduidelik jy aan iemand wat nog nooit tiende betaal het nie in die seëninge wat met tiende betaling gepaard gaan? Wat is daardie seëninge en hoe versterk tiende betaling jou geloof? Um, nou enige iemand wat getrou hulle 10de na die Here terugbring het getuienisse oor wat die Here vir hulle gedoen het. En dis dan die beste manier hoe jy iemand hiervan kan vertel, dit met hulle kan deel, hulle kan oortuig deur jou getuienis. Dit het gemoelik wees baie keer om iemand te probeer ooreet oor die 1000 jaar, die toestand van die dood, die wederkoms, die Sabbat maar niemand kan jou persoonlike ervaring, jou persoonlike getuienis bevraagteken nie. En dit is gewoonlik daai persoonlike getuienisse wat 'n impak maak op mense se harte. En as 'n mens daai getrouheid van God omdat ons gee wat God vir ons vra aan mense kan oordra en hulle kan vertel hoe die Here ons geseën het, dan kan dit 'n getuienis wees vir hulle sodat hulle ook daai eerste tree van geloof kan vat. So die vraag aan die einde hierso is: Wat is daardie seëninge? En hoe versterk 'n tiende betaling jou geloof? Ek wil baie graag van u hoor asseblief. As jy enige getuienis het oor tiende betaling en hoe die Here vir u gesorg het, deel dit asseblief met ons. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie. Here, dat ons kan weet dat U getrou is. Here, dat ons op 'n stadium van ons lewe besluit het dat ons die hele 10de na die skatkis sal bring. En Here, dat U jy Uself daardeur bewys het. Hemelse Heer, baie baie dankie dat U so getrou is. Dankie dat U vir ons sorg. Dankie vir die foreg om deel te en U werk. Ek bid Here asbief dat iemand elkeen van ons sal weet wat gee en die wat nie gee nie, Here, dat U ons sal lei om U te vertrou. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, godsryke seën.